Goeiemôre, good morning, hoe gaan dit? Die skole gaan nou weer begin. Ons is lus vir die week en sien uit na die traffic. Oh, Goeiemôre, good morning, hoe gaan dit? Huh? Sjoe, Was dit mooi? pragtig. Pragtig, maar way te positief. Skielik. Jy sien, dit is daai positiewe, lekker kreatiwiteit wat ek kry van my kollega en ons gaste af. Corlia is Voel my hom. tipe mens. Huh? Corlia is my tipe mens. Ja, goeiemôre. Els, Goeiemôre. Môre, môre. Kyk net wie het ons vir JD en ons het vir Corlia, dit is so lekker. Dankie dat julle spesiaal vroeg opgestaan het om saam met ons hier te kom. Ons sal vir niemand anders so vroeg opstaan nie. Ja, maar daar het Ja, ek weet nie deur dit so vroeg nie. ons het dit op rekord, né? Ons het dit op Hulle rekord. gaan 'n videogreep hiervan maak. Almal Absolutely. deel. Maar hartlik welkom ook aan jou. Skuif nader, want daar is weer 'n propvol program wat voorlê. Pieter, jy gaan vir ons sê wat. O oh, man, al daai lekker dingetjies waarna ou kan uitsien. Vandag gesels ons ook oor daai persoonlike grense en ons ondersoek hoekom dit soms moeilik is om nee te sê. Ons kyk ook saam met Reyno Hendriks vooruit na die opwinding van Bokkie Week. Tuis gaan met ons gesels oor die verhouding tussen 'n finansiële adviseur en kliënt en, soos ons gesê het, hier is hulle, Corlia Botha en JD Marsker, saam met ons om ons 'n bietjie te vertel oor hulle ligte lewe liefde toer. Nee? Nou, jy sê dit reg die eerste keer, ons sukkel nog steeds. Is dit? Ja, ons het hom wat nie met assonansie. Ja. Ella. Ja, al daai lekker dinge, maar het is so lieflik om julle hier te kan hê vanmôre. Baie lankie. Ja, maar luister, ons begin natuurlik ons oggendgeselsies of ons oggend met 'n paar interessante dingetjies wat ons met ons kykers deel. En ek weet Elsa staan gereed met 'n baie lekker storie. Ja, interessante brokkie. Die slaagsyfer vir leerlinglisensietoetse in die Wes-Kaap het sedert die bekendstelling van 'n nuwe digitale stelsel dramaties gedaal. Nou, volgens die provinsiale regering het slegs 17% van kandidate gedurende die 2025-26 boekjaar die toets geslaag. Hierdie nuwe stelsel wat verlede jaar in Mei ingestel is, verskil hemelsbreed van die ou papiergebaseerde toetse. Vrae en antwoorde word nou lukraak gegenereer, wat beteken dat kandidate nie meer bloot ou vraestelle kan memoriseer nie. Hulle moet nou die padreëls, padtekens en veilige bestuursbeginsels werklik ken en verstaan. Om die proses te moderniseer en toeganklik te maak, gebruik die stelsel raakskermtegnologie, meertalige instruksies en vingerafdrukverifikasie om kandidate se identiteit te bevestig. Die Wes-Kaapse regering beklemtoon dat die doel is om die integriteit van die lisensieringsproses te beskerm en ook die kans vir bedrog en korrupsie te verminder. Hoewel die lae slaagsyfer kommer wek, sê die Padverkeersbestuurskorporasie dat die nuwe tegnologie reeds vrugte afwerp, naamlik die uitreiking van bedrieglike leerlisensies het reeds aansienlik afgeneem. So dit is altyd vir my interessant om te sien dat daar tegnologiese vooruitgang is, maar 'n mens weet ook dat tegnologiese vooruitgang soms gepaard gaan met 'n paar ander uitdagings. Ek kan myself dit nou amper nie indink nie. Ek dink nou terug aan daai papiermetode, as 'n mens dit so kan stel. Maar het een van julle, ek dink hier's iemand aan die tafel wat al te doen gekry het met die moderne O, jy manier kyk na van my. dinge doen. Baie dankie. Baie dankie. Jy met jou Ek het brilletjie. so lank terug my lisensie gedoen. Ek dink as ek kom nou moet oor. Het jou nou nog gekap? Ja, nee, as ek hom nou moet oordoen, dan weet ek nie, maar JD, jy het onlangs, het jy nie die nuwe ene gedoen? Kyk, ek het moeilikheid begin kry by Corleo omdat ek vir so lank sonder 'n lisensie rondry het. Het sy gesê ek moet nou vir 'n lisensie gaan. Nee, ek het onlangs blootstelling gekry aan hierdie of wat, maar ek moet ook sê dat ek is 'n baie groot voorstander van die tegnologie. En ja, as 'n mens een of twee keer deur die boekie gegaan het en jy tyd ingesit of so, is dit baie, baie, baie makliker of wat jy hoef nie te worry oor potlood se punt wat breek nie. Dis letterlik die skermpie, al die vrae kom maar op, jy doen die goede en dit sê onmiddellik vir jou, jy wag nie vir iemand om dit te merk ook, dit sê onmiddellik vir jou reg, verkeerd, great is. wat great Baie is, ja. vinnig. En ek Baie, moet baie sê, vinnig. ons was oorsee gewees toe hy geleer het en daar was 'n toep wat hy gebruik het. Dis letterlik 'n K53 toep en hy het Beautiful. elke oomblik wat ons net rustig was of wat ook al, ek dis besig om te Facebook of something en hy is besig om sy K53. Dis so maklik. Ek het geweet ek gaan nooit ooit ooit ek gaan die grap wees van almal of wat as ek vir hulle sê dat ek my leerlinglisensie Dis heeltemal reg. nie geslaag het nie. So ek het bietjie tyd ingesit, ja. Maar ja, So dit was- maklik. Ja, Ja, baie, en baie ek en ek dink veral wanneer dit kom by iets soos bedrog ook en die feit dat dit kan uitskakel. 100%. Dis vir my baie positief. 100%. Want in my era was dit ook maar so gewees, jy weet, watter vraestel kry jy? Vraestel 1, 2 of 3? En iewers was daar maar iemand wat al die vraestelle geskryf het of Dit iewers Of dit in die sak gedruk het. Ja. So ek stem nogal saam. Dit was net 'n papegaai geleer. Maar ek sê gister ook byvoorbeeld toe ons daaroor gesels, sê ek vir my, kyk, ek het nou nog 'n 16-jarige in die huis, die ander het daarom al leerling, moet nou nog lisensie kry en so. Toe sê ek ook, hoekom? Dis net die een ding wat jy wil weet wat aangaan. Korrek. Want 100%. anders stel jy jouself en ander mense se lewens in gevaar. So leer dit, verstaan die reëls en weet ten minste dit. Dis net so maklik soos dit is. Absoluut, baie strenger. Dit is ook, ek dink, 'n goeie ding, Dis goed. veral wanneer ons kyk na hoe mense met sirkels, jy weet, in die verkeer te werk gaan. Is dit vir julle ook so 'n frustrasie? Ja. Dit lyk vir my of dit vir haar 'n frustrasie is. Okay, wie gaan nou ry? Dinge, Huh? dis min dinge wat my so frustreer, soos mense wat nie weet wat om te doen by 'n sirkel nie. Hy is vir my welkom vir daai rede of daar net sirkels is. Sê net gou vir my, Jerry, jy het dit nou onlangs gedoen. Jy gee toe aan verkeer van regs, né? Nee? So die ou wat eers gestop het maar wat van regs af kom, ry hy of hoe werk dit? Hulle het nooit vir my geleer wat links of regs is op skool ook of wat nie. So ek moet eers die L maak hierso of wat. So En die dinge werk ook glo anders in die Kaap by daai groot sirkel as wat dit by ons sirkels hierbo werk. So, Genial. nee, ek grap nou sommer. Maar hulle het hulle eie reëls. Ja, die mense se benadering is anders. Okay. So hierdie is tans in die Wes-Kaap. Dink jy dit gaan oorkom Gauteng toe? Ja, ek dink definitief as dit suksesvol is, ja, ek dink dan sal dit al hoe meer dit sal 12 die norm word, dink ek. En Maar dis, ek is nie 'n kenner nie, jy weet. en dis lukraak. Met ander woorde, as jy dit weer gaan skryf, gaan jy ander vrae kry, dink ek. Ja. Ek het gesien ons 'n vraagbank of wat van 900 vrae. So ja, die kans dat jy weer dieselfde vraag kry is min of wat. Ja. Okay, wel. So jy sit nie en kry 900 vrae in die 40 minute of 20 minute wat jy het nie. Nee. Ek Hoeveel vrae kry jy wel? Ek dink is rondom, ek wil nou nie vir jou jokkie, maar ek dink is rondom 40 40 of 50. en dan sal 'n paar padtekens by of wat, so seker in totaal seker 60 op die meeste, ja. Okay, lekker. Ja. Is dit ook, ekskuus dat ek dit nou vra, maar is dit ook daai sogenaamde monkey puzzle of multiple choice? Dit is vrae? multiple choice, maar die ding is so wat en ek dink dit is dalk waar die probleem kom wat. Is die antwoorde is so naby mekaar, so jy moet regtig waar bitter mooi lees. Ja. Jy is baie trots op hom, né? Heavy. Ja. Ek sou dit sekerlik nie gemaak het nie, want ek is partykeer, ek gaan nogal vinnig deur 'n ding, veral as dit so na aan mekaar is, as ek geneig om sulke foutjies te maak, ewen van skool af, maar ou deeglik hierso. Ja. Wel, ek wil net sê wat slaagsyfers aanbetref, 'n week of twee terug toe jy nou was dit Skotland se volkslied Dis het jy reg, gesing? ja. Sure. Ja. Geslaag met 117%. Dit was Baie beautiful. dankie. Daar was nie soveel padreëls gewees daarvoor. So dit is makliker. Maar hulle het nogal reëls, hè? Dis nie so rustig soos wat 'n ou nou op 'n lekker verhoog gaan, jy weet, jy doen jou ding en dan Nee, daar's orde. it's all about you. Hoorie, ek dink die mense wat by die huis dit nou sit met 'n lekker droëwors en 'n biertjie en kyk, besef wat 'n operasie dit is nie. Dit gaan so daar agter en daar moet sekere plekke wees waar jy so aan jy's heeltyd in die pad. So ewen waar ons gestaan het, dan is jy bietjie die kant toe, dan is jy bietjie daai kant toe en hulle move jou net rond. Dis 'n storie, hoor. So 'n bietjie meer daaroor en nog meer gesels bietjie later, soos jy kan sien. JD is saam met JD, amper sê ek Marx. Hoekom sal ek dit nou wil doen, hè? Noem my wat jy wil. Maar in elk geval bly jy net waar jy is. Ons gaan vir hulle hierso rondskuif, dinge gebeur lekker. Vinnig kry vir jou nog 'n vars koppietjie koffietjie. Ja, en kuier saam met ons hier by Goeiemôre, Good Morning.